Veerlig? 'n donderstorm, 'n regte storm. O, dis lekker. Heidi, mag gou kom. Ek hou daarvan. O, dis lekker. Eers daar het gewen. Ek is seker hy is bang. Dis 'n verskriklike storm. Ek is seker Mel is ook bang. Ek wonder of hy slaap. Dis ek, Heidi. Is jy bang? Oh, toe maar jy hoef nie meer bang te wees nie. La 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 la. My arme ou kitsiekytjie. Wie's daar? Dis ek, Heidi. Kom maar in, ek is alleen. Mel. Tina, of was my ou katjie baie bang geweest so alleen daar bo in die toring? Ons het aan dieselfde ding gedink. Ek dink hy kan maar vandag by my slaap. Ek wens hy kan een keer ook 'n bietjie by my slaap. As jy dit graag wil hê, kan hy maar by jou slaap. Kan ek hom maar hou? Nee, vat jy hom liewer, Heidi. Hy's gewoond aan jou. Hy ken my nie so goed soos vir jou nie. Ja, miskien kom Juffrou Rotmeier ook hiernatoe. En dink net wat sal gebeur as hy die kat by my in die bed kry. Lekker slaap, Mel. Jy moenie nou weer bang wees nie. Hy weet hy hoef nie. Lekker slaap. Wag, Heidi, lekker slaap. Sien jy môreoggend. Sien jy, Mel? Dis my kamer. Hoe hou jy van my bed? Is dit sag genoeg? Lyk my jy hou net so baie daarvan soos van jou bed. Moenie skrik nie, Mel. Ek is nou by jou. Hierdie ou storm kan niks aan jou doen nie. Jy moet nou stil hê, anders gaan ons nooit moet slaap nie. Jy weet tog dis skielik.
Rottenmeier, wat gaan ek nou maak? Adelheid, hoekom antwoord jy nie? Ek is amper klaar, ek moet net gou aantrek. Is jy dan nog nie aangetrek nie? Jy weet goed ons eet ontbyt om 5 minute oor 8. Ja, ek weet, ek sal gou maak. Jy sal my nog van my kop af laat raak. Dit het jou taamlik lank gevat om uit die bed uit te klim, Adelheid. En dit? Ek het gedink teen die tyd as jy darm al aangetrek. Ek is jammer. Ek is jammer. Al wat 'n mens heeldag van jou hoor is ek is jammer. As jy jou ordentlik wil gedra, sal dit nie nodig wees nie. Ek het my nog altyd daarop beroem dat ek 'n goeie opvoeder is, maar in jou geval... Wat 'n streek is dit? Dis nie nou tyd vir oefeninge nie. Borsel jou tande en kom dan. Phew, dit was amper. Gou in die kamer in. Almal wag alweer net vir jou om te kom eet. Roer jou litte. Ek is byna klaar, kom nou. Daar's roereier volgend. Dis klaar ingeskep en lê in jou bord en koud word. Psst, miau, jy moet joepstil wees en jy mag nie miau nie, hoor. Sst, joepstil. Ek kom nou weer. Dit is vandag Sondag, juffrou Clara. Daar is dus nie skoollesse nie. Jy moet maar besluit hoe jy jou tyd wil deurbring. Jy is vir niks so bly, Adelheid. Jy moet die alfabet in jou kop kry. Ons wil hê dat jy so gou moontlik vir juffrou Clara moet inhaal, sodat jy in staat is om die lesse saam met haar te volg, Adelheid. Jy wil seker ook. Julle moet my bevele gehoorsaam, al is ek ook nie hier nie. Nou. Ek moet ongelukkig vandag uitgaan na 'n vriendin. Ons gee nie om nie, juffrou Rottenmeier. Nee. Julle moet soet wees, juffrou Clara. Jy moet vanmiddag gaan slaap, net soos gewoonlik. Dit is goed vir jou. Ja, goed, juffrou Rottenmeier. Ek het nog 'n paar dingetjies om te doen, daarom neem ek sommer nou afskeid. Totsiens julle. Tinet! Het jy al vir Miau se ontbyt gegee? Nee, ek het verslaap vanoggend. Hy's nog altyd in my kamer. Het juffrou Rottenmeier hom nie gesien toe sy daar was nie? Nee, ek het hom gou-gou bo op die kas weggesteek. Ai, dankie tog. Ek dink ek moet hom dadelik na die toring toe vat. En jy moet oppas. Juffrou Rottenmeier is nog nie weg nie. Moenie by haar kamer verbygaan nie. As ek jy was, sou ek wag tot sy die huis verlaat het. Dis veiliger. Jy's reg, Sebastian. En weet jy wat? Ek het nog nooit gesien hoe 'n dier eet nie. Ek wil baie graag sien hoe Miau dit doen. Bring hom net nou hiernatoe en voer hom hier. Dit moet baie oulik wees om te sien hoe hy sy melk opdrink, Heidi. Ja, Ra, kom ons doen dit. Ek hoor iets. Pas die huis en die kinders goed op, Sebastian. Natuurlijk, juffrou. Sy's weg. Mooi. Gee hom dan iets om te eet. Ek dink hy's honger. Is jy honger, Miau? Arme Miau. Hy moes baie lank wag vanoggend. Hoekom is die dier altyd... Starig nou. Hier is dit Mosevara. Dankie, Sebastian. Dis gaaf van jou, Sebastian. Ek het dit graag te gedoen. Nee, hier nie, Miau. Daar oor kan by Clara. Kom. Hier is hom, Miau. Eet maar. Hy hou daarvan. Kyk hoe eet hy. Dis 'n soet kat. Hier's dan oulik. Hy was lekker om die hele dag lank. Ek dink hy's 'n baie skoon ou katjie. Dink jy so? Ek dink hulle doen dit almal. Arme mamma. Hy's skoon opgeval. Vandag kan ons weer 'n slaggie ou middagslaapie geniet. Ek voel sommer soos 'n splinternuwe mens as die ou voelverskrikker eers uit die huis uit is. Wie kan dat nou wees? Juffrou Rottenmeier, is jy dan alweer terug? Ja, ek het iets vergeet. Maar dis nie nodig dat jy opgaan nie. Ek kan dit mos vir u gaan haal. Dis nie nodig nie.
Maar het sal glad nie vir my moeite wees en daarvoor is ek. En dit? Ag, is nou weer my beurt. Jy moet slag vir my, Heidi. Daar sê. Hy wil nie op my skoot sit nie. Vat hom liewer weg, Heidi. Ek dink Hansie is bang vir hom. Kom miau miau. Jou stoute ding. Binne? Wat is dit, Sebastian? Wat steek jy daar van my weg, Adelheid? Adelheid, kyk asseblief na my as ek met jou praat. Ek het jou gevra wat jy vir my wegsteek. Ek het haar met die alfabet gehelp. Dis hoekom sy hier is. Jy het mos self gesê dat sy dit moet leer. Nie waar nie? Juffrou Clara, ek sal bly wees as jy dit nie weer sal waag om vir my te jok nie. Dis 'n kat! Wat nou? Ek weet nie. Net, dis alweer 'n kat. Hier dan daai aaklige kat hier. O nee, jy raak nie aan hom nie, dis my katjie. Ek het maar net vir Heidi gevra om hom 'n bietjie vas te hou. Ek is seker dis nie jou kat nie, Juffrou Clara. Hy is. Dis my katjie. Ek het hom al 'n hele ruk en sy naam is Mel Mel. Ek sien. Hoe dit ook al sê. Gee dadelik die kat vir Tinet en dan wil ek met jou praat, Juffrou Clara. Op die oomblik is ek nie daartoe in staat nie. Ek is nie van plan om hierin te kom solank die kat daar is nie. Toe nou, Tinet. Juffrou Clara. Ek kan niks doen nie, Heidi. Jy moet Mel Mel maar vir Tinet gee. Moet hom asseblief nie seermaak nie, Tinet. Vat hom weg, gooi hom dadelik uit die huis uit. Juffrou Clara, is dit die volle waarheid dat die kat aan jou behoort? Maar natuurlik is hy. Hoekom dan nie? Ek is jammer. Maar ek kan jou ongelukkig om gesondheidsredes nie toelaat om die kat as 'n troeteldier aan te hou nie. Katte dra siektes oor en daarom kan ek dit nie toelaat nie. Ek hoef nie eers vir jou te sê hoe delikaat jy is nie, hoe maklik jy aansteek nie. Wie weet waar die katte nie oral buite rondloop nie en wat se kieme hulle nie saamdra nie. Ek kan jou nie toelaat om die kat te hou nie. Waarom moet dit nou juist 'n kat wees? Jou vader het vir jou al die speelgoed gekoop waarin jy maar kan dink. Hy het selfs vir Heidi gekry. Nee, die kat moet weg. Geen teepratery nie. Tinet het seker nou al my opdrag uitgevoer en die kat uit die huis uitgegooi. Nee. Clara, Hou jou neus hier uit, Adelheid. Verstaan jy? En jy ook, Juffrou Clara. Juffrou Daad. Mel, gee hom vir my. Wat 'n naam. Hoeveel keer moet ek dan nog vir jou sê om dadelik die kat uit die huis uit te sit? Goed, juffrou. Clara! Hou nou op, Adelheid. Jy wil niks hê nie, bly nou hier. Ek sal jou eers laat uitkom as jy tot bedaring gekom het. Juffrou
Rottenmeier het my gestuur. Sy wil hê u moet u medisyne drink, Juffrou Clara. Hy laai die nog altyd in haar kamer. Nee, sy het opgehou. 'n Mens hoor niks meer nie. Ek is verbaas. Ek het nie gedink sy sal so gou ophou nie. Ek het gedink sy gaan nooit weer ophou nie. Ek ook. Totsiens, Clara. Mooi bly. Sien my, hoe kom 'n mens by die stasie? Wat sien my betaal as ek jou soontoe neem? Ek het nie geld nie. Vra dan die mense in die huis. Ek gaan nie weer soontoe nie, nooit weer nie. Ek wil weer huis toe gaan. En jy wil met die trein soontoe ry? Lyk my nie, het geld daarvoor nie. Geld? Maar waarom loop jy dan weg in die ryk mense se huis uit? Daar het jy tog alles wat jy wil hê. Onthou jy die katjie? Hulle het hom weggejaag. En nou loop jy ook weg. Ek verstaan. Het jy baie van hom gehou? Vat hom maar, ek sal hom vir jou leen. Toe maar, jy hoef nie vir hom te betaal nie. Op straat. Kom saam. Ek wil nie saam gaan nie. Ongehoorsame kind. Klim in. Ek wil huis toe gaan. My broodrolletjies. Nee. Wat se broodrolletjies. Juffrou Rottenmeier, iets vreselijks het gebeur, iets ontzettends, iets verschrikkelijks het hier gebeur. Adelheid. Stel jou voor, ek kry haar in die middel van die stad. Ha, sy's onmoontlik. Ja. Dink net wat kon alles met haar gebeur het. Sy ken mos glad nie die stad nie en as sy iets oorkom, is ek verantwoordelik. Hallo klein Heidi. Moet 'n ou meisietjie het ons almal vreeslik groot laat skrik. Veral vir Juffrou Clara. Sy wil glad nie meer op om te huil nie. Ek wil jou nog iets van Mel vertel. Tinet het hom van my gegee en ek het hom na my broer se huis geneem. Is dit? Hy sal lekker bly. My broer het ook 2 kinders. Hulle sal die hele dag met ons speel en daar's 'n lekker tuin waarin hy kan rondhardloop. Heidi, hy sal gelukkig wees. Glo my maar. Ja,
As jy nou meer gerus. Ons het hom nie in die straat uitgegooi nie. Kom saam, Clara wag vir jou. Hup. Heidi, het Heidi regtig weer teruggekom? Heidi, oh Heidi. Oh, ek is so bly jy's terug. Jy moet nooit weer stilletjies wegloop nie, Heidi. Ek was so bang geweest. Sien nou net jy het verdwaal. Heidi, beloof my dat jy nooit weer sal wegloop nie. Asseblief, Heidi. Ek kan nie, Clara. Oh, wil ek ook. Heidi. Dit was 'n baie ongelukkige dag vir Clara en Heidi. Hulle verstaan juffrou Rottenmeier nie en sy wat haar verbeel dat sy alles van kinders af weet, verstaan hulle nie. Heidi hoop nog steeds dat haar droom bewaarheid sal word. Sy glo nog vas dat sy eendag vir ouma en vir Brigitte 'n hele mandjie vol witbroodrolletjies sal kan neem. Heidi kan bars van die lag as sy dink hoe sy eendag vir juffrou Rottenmeier gaan uitoorlê. Sy droom dat sy verby Tinet uit die huis gaan sluip en dan op 'n reuse steenbok gaan huis toe ry. Maar voor hierdie droom bewaarheid kan word, lê daar nog baie probleme vir Heidi voor. Juffrou Rottenmeier ontdek byvoorbeeld eendag die witbroodrolletjies, maar daarvan vertel ons julle volgende keer.